En die Heilige Gees vermaan my daai oomblik en hy sê vir my, this is not what you are here for. As iemand saam met my, you are here to minister to people. So hy sê hier om jou naam groot te maak. So hy sê hier om my naam groot te maak. As iemand saam met my, en my arrogantie moes ek laat staan. As iemand saam met my, kan ek vir die ding sê, 5 jaar gelede in Baba, as die Heere nie met Kevin Boysen geweeg het, sou ek hier gestaan het. As iemand saam met my, maar toe die Heere my strip van arrogantie, en die Heere sê vir my, my weer moet nou jou weer bekom. En as die Heere sy disciples' voete gewas het, then we must understand. As iemand saam met my, the level and the depth of ministry. As ek een dag in die huis van die Heere sit, en ek maak my tee en met biscuits, en al die dinge, bestraf julle my. As iemand saam met my, sê vir Pastor Kevin Boysen, dis nie hoe ze het ontvang het nie. Because if you don't eat, then I don't eat. As iemand saam met my, hulle wil ons na die eerige stoeltes toe gevat het, then I told him, now I'm gonna sit with my team. As iemand saam met my, organizers vraag die roep, minister jou en jou vrou in die hotel boek, en die anders kan maar, as ek, nie, all slaap waar die anders slaap, as iemand saam met my, because we must understand who we serve, as iemand saam met my, die kerk moet weer terugkom, by wie hulle glo, as iemand saam met my, en doen die wereld van die Here, because in this time it is very twisted, we have a beautiful car, we have a nice suit, we have a big church with a lot of screens, then they will listen to you. But mense wat voor oor is, is iemand saam met my, maar die Here wat ek dien, die Here sien jou hart.